Heerboer van Pretoria, ek het so 4 hektaar van my grond en kameeldraf afgesonder vir 250 almond en 250 pekanneetbome. Gesien hoe die boer langs my sy bome groei, nie te sleg nie. Met 'n paar mense in Kalinin ook gepraat, naby 'n ander plaas, en hulle het gesê die klimaat werk baie mooi saam, veral met die pekanneetbome. Besluit toe om 1 meter diep en 1/2 meter deursnee te grou met 'n caterpillar, 80% van dieselfde grond terug te gooi, en dan 20% topsoil saam met Quana Boost tablette. 2 tablette per almondboom en 3 tablette per pekanneetboom met die beplanting in Augustus 2017. Die bome was almal so op my heuphoogte, 25% was bietjie hoër, maar baie dun. Die boer langs my se bome is so 2,5 jaar voor myne geplant. Ek is nie seker of hy Augustus ook geplant het nie. Wat maar die tyd is wat jy moet plant. Selfde ouderdom toe hy dit geplant het, ongeveer 2 jaar ouwe bome. Ek weet nie wat se kos hy vir sy bome gegee het nie. Maar teen 2018 Julie het 'n paar bome al so handjievol pekaneete gedra en verdubbel in size. Teen 2019 April het meeste indien nie al die bome al heel wat meer as verdubbel in grootte, stam en deursnee. Baie bly daaroor. Teen 2019 Julie het die bome al so 5 liter emmertjies vol pekaneete gehoes. Die almondbome het tussen 4 en 5 maal vergroot. Hulle was so op onder 'n jaar gekoop en almal onder kniehoogte, almal dunner as 'n pinkie. Ek het hierdie oorblywende Guana Boost tablette in my tuin geplant by die olyf en perske en wit stinkhoutbome. Daar is nie regtig 'n vergelyking in my opinie nie. Ek praat so af en toe met die twee boere by wie ek die pekaneetbome en die almondbome gekoop het en ons verwissel 'n WhatsApp foto of twee. Teen die ander ouens wat dieselfde tydperk geplant het, is daar nie regtig 'n vergelyking nie. Sal hulle dit ook so sê vir my. Die produk is wonderlik. Dit is bekostigbaar en maklik om te gebruik. Nee, ek het nie een boom verloor nie van ek begin het, behalwe 5 tot 6 almondbome wat deur 'n kudu uitgeruk is in die hande. So ek kan glad nie 'n negatiewe aspek sien aan Guana Boost nie. Dit is 'n top produk in my opinie.